Welcome back, everybody. Today we're going to learn another Afrikaans poem. The name of the poem is Hasie Hop. That means little rabbit is hopping. Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n Afrikaanse gediggie leer, Hasie Hop. So sit up straight and listen carefully. Hasie hop. Hasie hop, hop, hop. Met 'n hoed op sy kop. Wag, Hasie, jy moet stop. Ek het die vloer gemop. Onthou, as ons 'n gediggie opsê, moet ons stadig en duidelik praat en ons moet baie emosie wys. Remember, when we are reciting a poem, we must use lots of emotion. We must speak slowly and clearly. Goed maats, as jy weer 'n kans wil hê om saam met my die gediggie te probeer lees, is jy welkom. Ek gaan nou weer lees. Hasie hop. Hasie hop, hop, hop. Met 'n hoed op sy kop. Wag, Hasie, jy moet stop. Ek het die vloer gemop. Goed maats, ons gaan nou 'n paar vrae beantwoord. Ek gaan vir jou 'n paar vrae vra en dan kyk jy of jy dit kan regkry. I hope you listened very well because I'm going to ask you a few questions now. Wat doen Hasie? Spring hy of hardloop hy of hop hy? Ja, Hasie hop. Wat het Hasie op sy kop? Is dit 'n hoed of is dit 'n serp? Ja, Hasie dra 'n hoed op sy kop. Wat moet Hasie doen? Moet hy gaan of moet hy stop? Ja, Hasie moet stop. Well done, everybody. Remember, when you do a poem, you must use your punctuation. That means slow down when there's a comma and pause when there's a full stop. And always speak slowly and clearly. Do not rush a poem. Maats, onthou as jy 'n gediggie voordra, moet jy die leestekens gebruik. Die punt en die komma is waar jy bietjie moet rus. Onthou, as ons gediggie opsê, moet ons stadig en duidelik praat. Ons moet nie jaag nie. En onthou, jou gesiggie en jou stem moet die storie pragtig vertel as jy 'n gediggie opsê, sodat mense dit baie kan geniet. Goed maats, kom ons kyk of julle die gediggie onthou. Jy gaan nou self lees of mamma of pappa of jou juffrou kan vir jou lees. Well done, guys. You answered the questions so beautifully. Now let's see if you can remember the poem. You can read it or say it with mommy or daddy or your teacher. Baie mooi maats, julle het so mooi geluister. As julle weer deur die gediggie wil gaan, kan julle die video weer speel. Well done guys, you were amazing. Well done for trying to say an Afrikaans poem. If you could not get it right the first time, you can watch the video again and just practice again. Volgende keer gaan ons nog 'n nuwe gediggie leer. Next time, We will learn a new poem. Dankie dat julle so mooi geluister het. Thank you guys for listening so beautifully. Please remember to share and to subscribe to my channel so we can learn a lot next time. Tot volgende keer maats, wees veilig en ek sien julle weer volgende keer. Dankie, totsiens.